Vriende, ons teksgedeelte kom uit Matteus hoofstuk 10 vers 26 tot 31. Vers 26 tot 31. Matteus hoofstuk 10. Ek wil net een ding voordat ons nou hier lees, net ook 'n bietjie oor gesels. Ek het nou verlede Sondag het ek nou by Middelvlei gepreek oor hoe ons nog disippels. Wie maak disippels? En die teks is was Matteus 28, daai laaste gedeelte. Nou die interessante ding is, ek lees 'n ding daar oor sneeu. En nou kry ons lekker koud, nee, so ons weet van die sneeu in die Kaap en alles. Maar het julle geweet hoe word sneeu gemaak? Aanvanklik het die wetenskaplikes gedink is dis stofdeeltjies in die lug en dan kristalliseer vog rondom daai stofdeeltjies. En later aan het hulle agtergekom dat dit eintlik kleiner sneeuvlokkies is wat met ander sneeuvlokkies saamsmel om 'n nuwe sneeuvlokkie te maak. En dit laat my dink aan hoe ons as gelowiges ook deur die lewe moet gaan. Dis nie die droomie per se wat baie huisbesoek doen, wat uiteindelik 'n kerk vol maak. Dit is gewone sneeuvlokkies wat sneeuvlokkies maak. Dis disippels wat disippels maak. Jou opgewondenheid, jou entoesiasme oor jou verhouding met die Here moet aansteeklik wees vir ander. Dan word sneeuvlokkies maak sneeuvlokkies ander sneeuvlokkies. En dit sluit 'n bietjie aan by vanoggend ook. So daarom wou ek dit graag deel. Ons teks staan vers 26. Moet dus nie vir mense bang wees. Daar is niks bedek wat nie openbaar gemaak sal word nie. En niks geheim wat nie bekend sal word. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die dag sê. En wat in julle oorgefluister word, moet julle van die dakke afpas sing. Moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak. Nee, vrees hom eerder, wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Ons teks is twee mossies nie vir 'n sent te koop nie. En tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van hulle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle koppe getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. As jy sien onmiddellik die teks begin met die hele gedagte moet nie bang wees nie. Sneeuvlokkies hoef nie bang te wees om nog sneeuvlokkies te maak nie. So by wyse van spreek. Maar 'n interessante ding gebeur met my hierdie week, liewe vriende. Ek sit ek kan onthou iewers vir Andri gewag om haar op te laai na skool. Daar's so 'n stukkie grasperk en op die grasperk het daar toe 'n mossie gaan sit. Eilik 'n paar en dan het gehop hop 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 en pik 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 pik. En ek het myself gedink, ja, weet dis 'n klein ou voeltjie daai. En hy's nog valend. Niemand dink ek sal moeite doen om gou-gou sy kamera te gaan haal om hierdie ou mossie af te neem. Hy's net nie mooi genoeg. Mense gaan na jou kyk en sê, "Ag, oh, kom kyk, dis 'n mossie." Nee. Maar daar's nog 'n ding wat ek agtergekom het. Terwyl daai mossie op die grond, op die gras rondgehop het en saadjies opgepik het, het ek glad nie 'n frons op sy voorkop gesien. Glad nie. Inteendeel.
het gespring en gesing. Hy het sy gechip, chip, chip, het hy ook gegee, terwyl hy daar hop, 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 en in vrede, en in vryheid, en in absolute oorgawe, het hy daar te Here gegaan. En dit het my nogal een bietjie aan die ding gesit. Hierdie vaal ou voeltjie, het ook sy plek onder die son van God. En hierdie vaal ou voeltjie doen net dit wat die Here vir hom eintlik vra. Doen presies dit waarvoor die Here hom geskep het. Om jou saaitjies op te pik, maar meer is dit. Om aan God lof te bring. Al is hy 'n vaal ou voeltjie. Die wêreld waar ek en jy in woon op die oomblik, liewe vriende, is dit 'n wêreld wat op sy kop gekeer is met ons daarop. Dit voel net asof ons die hele wêreld, alles wat ons geken het, alles wat vir ons gemaklik was, alles wat vir ons bekend was, onder ons uitgeruk is. Die laaste 18 maal. En daar is 'n paar slegte goed wat nou as ware na vore begin kom. Daar is hierdie groot polarisasie dwars oor die wêreld tussen mense. Die wat die vaksine neem en die wat die vaksine nie wil neem nie. Die wat dit glo oor die virus en die wat dat glo oor die virus. En baie keer bring hierdie verskille verdeeldheid selfs in families. Dis vir my skrikwekkend om dit te sien, maar dis die waarheid. Paas en seuns stry met mekaar oor wie die vaksine gaan neem en of jy dit gaan neem en of jy daar wat ook al met jou gaan gebeur. Daar is hierdie dispuut en konflik wat daar losgekom het as gevolg van hierdie pandemie. Op 'n ekonomiese vlak het dit 'n enorme impak gehad. 'N Klomp mense se salarisse is of gesny of hulle het hulle werk verloor. En nou moet hulle sukkel om aan die lewe te bly. Hulle moet maniere vind om op ander maniere kry om net te kan oorleef. Maar dit wat vir my getref is dat die heel rykste mense in die wêreld, die drie rykste mense, se welvaart het met omtrent 30% toegeneem in hierdie tyd terwyl ons almal swaar kry. Is dit nie skrijnend om te dink dat die drie rykste mense in die wêreld is in dollar terme triljoenêrs. Dis skrikwekkend. Iemand het 'n sommetjie gemaak en gesê as hulle daardie rykdom maar net sou deel, sou daar 'n groot deel van die armoede probleem in die wêreld uitgesorteer wees. So ekonomies is ons diep geraak. Sosiaal is ons ongelooflik diep geraak ook. Want kyk maar net, ons moet van mekaar distansie hou, drukkies en handgroet en so. Dit doen ons nie meer. Ons mag nie by mekaar in groot groepe by mekaar kom nie. Ons moet afstande handhaaf die hele tyd. Terwyl dit nie is hoe God ons gemaak het nie. Hy het ons juis as sosiale wesens gemaak, mense wat 'n behoefte het aan aanraking van ander. Die wetenskaplikes het bewys dat deur fisiese kontak met ander mense word daar dopamien in die brein vrygestel. Dis daai lekker gevoel hormoon wat jou gelukkig laat voel. Ek wonder baie keer al die lang gesigte wat ek deesdae sien, is dit nie juist omdat ons nie meer drinkies mag gee nie. Liggaamlik het dit natuurlik ook 'n enorme impak gehad. Mense wat sukkel met hulle gesondheid nadat hulle die virus gehad het en 'n klomp ander goed wat losgekom het. Maar ook op 'n sielkundige vlak het hierdie virus hierdie
onderste boe wêreld ons omtref, en ons sit en ons worstel met 'n klomp trauma in ons. Elke een van ons het 'n storie om te vertel van 'n geliefde wat nie meer hier is, of van 'n geliefde wat ernstig siek geraak het. Elke een het so 'n storie. Dis nie maar net hier en daar nie. En dis die hartseer. Ek praat met die verpleegkundiges en met dokters. Ek het nou die dag my reumatoloog weer gaan sien en ek het sommer met haar 'n bietjie gesprek gevoer oor wat beleef sy in die hospitaal. En dit het my net tussen die oë geslaan, die geweldige trauma waardeur hierdie dokters gaan. Om te weet, jy is daar om iemand te moet gesond maak, maar jy kan nie. Hierdie siekte is van so aard dat hy jou, as binne minute kan jy dood wees, terwyl daar niks fout was met jou. En daai trauma om pasiënte te verloor die hele tyd. Ek het toe later het ek by die huis gekom, toe het ek 'n voice note vir haar gelos, waarin ek 'n gebed vir haar gedoen het. Sy kon nie terugbel, sy het so gehaai. Dis die hartseer, die trauma waarmee ons sit in hierdie wêreld. Geestelik het ons die ervaring, dink ek baie keer, van waar is God nou? In al hierdie ellende en hartseer en probleme, waar is God nou? En ons voel ons is alleen in hierdie wêreld en ons moet alleen iets probeer maak van die omstandighede wat ons het. Dis die een kant van die verhouding of van die geestelike wat geraak word. Maar daar's 'n ander kant ook wat ek al hoe meer begin raak sien. En is dat die virus ons by 'n punt bring om bietjie dieper oor ons geloof na te dink. Om 'n bietjie dieper te gaan vra oor my verhouding met die Here. Waar staan ek in opsigte van my verhouding met die Here? Is daar goed in my lewe wat moet regkom? Wat nog verkeerd is? Is daar goed waaraan ek moet werk in my verhouding met ander mense? Soos ek gesê het, die een van ons is van hierdie goed gespaar en ons almal beleef dit op een of ander manier, is dit net deel van ons nuwe wêreld waarin ons leef. Vriende, ek wil vanoggend soos Job 'n dispuut met God verklaar. Ek wil vanoggend, soos 'n Job, die Here aankla. Wees saam met my. Nie bang te wees nie. Ek wil vanoggend as ware 'n petisie optrek. Ek wil vir julle vra dat elkeen beteken sodat ons kan opmars na die hemelpoorte en dit vir God kan oorhandig. Dis hoe ek voel. Maar daar's 'n ander kant aan hierdie munt ook. Maak nie saak hoe rof dit nou gaan. Maak nie saak hoe erg dit vir ons is op hierdie oomblik. Daar's 'n ander kant aan die munt ook. En alhoewel ons omstandighede rof en onverkooklik is en al is ons van bekommernis aan mekaar gesit. Ek hoor nou die dag iemand sê vir my van iemand anders, wie daai ou is van bekommernis aan mekaar gesit, en as hy nie ook iets het om oor te bekommer nie, dan bekommer hy hom oor dat hy niks het om oor te bekommer. Dis hoe erg dit is, partykeer mense se lewe. Ons is maar net so aan mekaar gesit, ons bekommer ons oor die dag van môre, ons bekommer ons oor wat volgende, hoe gaan dit met ons gaan oor die jaar of 3 of 5, of volgende week.
wees dan, meer as ooit tevore, sien ek mense met plooie op hulle voete. Partykeer is daai plooie so erg, dat het lyk asof dit deur 'n ploegskaar op 'n ou se voorkop ingegraveer is, van bekommernis oor hulle lewens. Een van die moeilikste en die seerste goed wat ek en ander uit hierdie pandemie tot nou toe geleer het, is dat ons as mense baie bewus is. Ons is nie so sterk soos wat ons dink nie. Ons is in 'n sekere sin gebroke mens. Weet jy wat? Dis ook okay. Dis ook okay. Dis okay om nie okay te wees nie. Maar dikwels in omstandighede soos dit wat ons nou beleef, voel dit vir ons ook baie keer, wanneer goed verkeerd loop, wanneer niks uitwerk soos wat ek en jy dit beplan het nie, niks volgens die normale verloop, dan kruip daar ons hierdie vreeslike monster op ons af, daardie monster wat ons noem minderwaardigheid. En dan voel ek in hierdie omstandighede waar niks uitwerk, ek my werk verloor of my salaris halveer of wat ook al met my gebeur, waar mense sterf vir wie ek omgegee en lief is, en ander weer met die siekte worstel tot in ewigheid oor die skade wat dit aan hulle gedoen het, dan voel 'n mens baie keer minderwaardig. Ek is nie goed genoeg nie. Daarom gebeur hierdie goed met my. Ek is 'n mislukking. Ek is tot niks in staat. Voel nie die ook partye so nie. As alles so in jou lewe verkeerd gaan. Dit bring my terug by daardie mossie op die grasveld. Ek sien hom weer hop en pik. En soos wat hy die kere gaan, bring hy eer aan God. En daardie vaal ou mossie, waaraan niemand om eintlik steur, wat nie die voorblad van 'n glansboek sal haal met 'n treffer foto nie. Daardie ou klein ou mossie, lees ek toe, en Matteus 10 is maar 'n sent werd. Hy is niks werd. Hy het geen waarde. Maar raai wat, selfs daardie ou mossie sal nie hy lig uitval as dit nie binne God se raadsplan is. Selfs vir daardie enkele klein ou waardelose mossie sorg God dag na dag. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Daardie klein, vaal, lelike mossie word deur die Here versorg. Daarom het hy nie 'n plooi op sy voorkop nie, want hy weet, hy hoef hom nie te bekommer nie. En as dit, liewe vriende, nie genoeg is nie, sê die teks vir ons, maar weet jy nie eers die hare op jou kop sal van jou hoof val sonder dat ek dit weet nie. Trouwens sê die Here, ek weet hoeveel hare jy op jou kop het. En onthou asseblief kom, jy is meer werd as die ou mossies. Baie meer werd. Jy is die kroon van my skepping. In Psalm 8 sê die Here jy dat die mens tog net 'n bietjie minder as 'n engel sou weet, 'n engel wese is. En in Genesis leer hy ons, toe hy ons geskaap het, het hy sy eie asem in ons geblaas. Ons is baie meer werd as 'n
klein emosie nie. Vir wie God in oorvloed sorg en voorsien, sal hy dan nie ook vir my en jou sorg? Sal hy dan nie ook vir my en jou in hierdie dag van beproeving en van toetsing ook sorg? Dit lyk vir my, liewe vriende, daai petisie is nie nodig. Dit is nie nodig dat ons opmars na die hemel toe nie. God is reeds hier. Hy is by ons. Hy sorg vir ons. Hy is lief vir ons. Ek kan myself maar net gaan oorgee aan God se hand en weet hy sal voorsien. Kom ons probeer ook die geloof van die mossie leef elke dag waar ons kom. Amen. Here Jesus, ons kom vanoggend na U toe met 'n diep, diep besef, Here, dat ja, ons is broos, ons breek maklik, en in baie opsigte is ons maar gebroken mens. Maar dit maak nie dat ons waardeloos is. Dit maak nie dat U nie meer vir ons omgee en vir ons lief is en ons versorg. Dankie vir U woord vanoggend wat ons daaraan herinner dat U ook ons kan maar net kyk na die mossie en U sorg vir hom, en daarom kan ons weet U sorg ook vir ons. Die kroon van U skepping. Die mens vir wie U na die wêreld toe gekom het en gesterf het aan 'n kruis, U ewige liefde aan bewys het. Ons hoef nie minderwaardig te voel. Ons hoef nie te voel ons wêreld val uit mekaar. Ons hoef nie, want U sal voorsien. Amen. Kom ons dien die Here met ons dankoffers.